Ja. Ek sê vir my mense, ek sê vir hulle, luister hierso man, as ek wil hê jy moet die banke kom warm sit nie, dan sal ek seat warmers gaan koop by Simon. Ek soek nie mense wat die banke kom warm sit nie. Ek soek mense wat in 'n volwassenheidsproses kan groei en pilare kan word. Wat doen 'n pilaar in 'n gebou? Hy steun die dak, hy steun die huis, hy steun die gebou. Jy sien, ons het manne en vroue nodig wat die gebou kan steun en op die gebou waar ons kan bou sodat ander kan inkom en op dieselfde posisie, dieselfde plek kan kom waar ek en u is. Maar dit vat effort, dit vat 'n mentaliteit. Dit vat nommer 1 die kritiek. Zip dit. Ooh, dis moeilik. Beteken dit, my vriend, kom ek vra jou gou ding, beteken dit dat jy gaan met alles tevrede wees wat in die gemeente gebeur? Nee, is nie wat dit beteken nie. Beteken daar gaan mense wees wat jou nie irriteer nie? Nee, is nie wat dit beteken nie. Beteken nie jy gaan alles saamsê wat die pastoor of die predikant sê? Nee, dit gaan nie. Maar dit beteken ek gaan sit. Ek gaan my submit. Ek gaan my dwing om te sit onder die lering wat aan my gegee word. Want jy sien, nommer 1, wil ek hê jy moet groot genoeg en volwasse raak om te sê ek gaan vir 'n slag bid en ek gaan die Heilige Gees vra om my te lei. En ek gaan hom vra, nommer 1, by watter gemeente moet ek inskakel? Jy sien, ek gaan nie sommer net rondhardloop na 'n gemeente toe nie. En dan wil ek hier inskakel, dan kom ek môre oor môre agter, ja, ek like nie die plekkie. Dan gaan soek jy vir jou ander kerk. Dan begin jy met church hopping. Jy hardloop van een kerk na 'n volgende kerk en jy kan nie jou mind opmaak waar jy wil wees nie. Dis onvolwassenheid. My woord moet jou vandag vat en sê, Here, ek hoor wat hy sê. Help my om vir my te wys waar wil U hê moet ek, JP Fourie, waar moet ek inskakel? En as die Gees van die Here jou lei om by 'n plek in te skakel en jy voel dis waar jy wil wees, gooi alles wat jy het, jou hele gewig, gooi hom daarin. Want dit is die afskop van goeie disippelskap. Raak betrokke. Raak betrokke nie. As dit beteken jy moet badkamer skoonmaak, doen dit. As dit beteken jy moet by die deur staan en mense groet, doen dit. As dit beteken jy moet stoele regskuif in die matte stofsuig of gou-gou vinnig iets gou-gou doen, doen dit.